Ja, so Sion is die perfect voorbeeld van waar die hele stelsel begin tot waartoe ons wil werk met die kinders. So hy het begin in graad R by die kleutertuin by die skool en die jaar daar mooi klaar gemaak. Toe skuif hy oor akademie toe en toe doen hy sy lesie een keer 'n week. Soos wat hy verbeter deur daai proses, toe sien ons, okay, die talent en die passie is daar. So ons moet dit ondersteun en toe doen ons 3 keer 'n week privaat lesse en ja, hy het toe hierdie jaar sy eerste toernooi gespeel en 'n volle seisoen actually agter die rug gekry en is eintlik baie trots op die vordering met hom, wat hy in die top 5 in die punte staande gekom het, en baie impressed met sy vordering en die proses wat hy deurgaan van die skool tot akademie tot privaat lesse. So baie indrukwekkend.